Okay, so ek gaan gou vandag vir julle wys hoe om 'n mold te maak van 'n ding wat julle wil 'n mold van maak. So jy laai jou oorspronklike item, laai jy, so ek het sommer net 'n self patch kit gevat. So wat jy dan doen is jy right click op jou build plate, sê add primitive part, jy add a cube en jy hardloop die size dat dit min of meer in die ranges wat die item is wat dit moet wees. In die geval is dit 90, 70 en 30. 30. Okay, so laat hy groter is as die part natuurlik. Dan center jy al twee, laat al twee gesenter is, in die middel van die build plate, laat hulle bymekaar is. Wat jy dan doen is jy moet die oorspronklike enetjie net so klein bietjie sak dat daar 'n gaatjie gaan wees op die ou end as hy klaar deur is. Wat jy dan doen is jy select all, jy merge hulle, laat dit een part is. Dan gaan jy terug na jou linkerkant toe, jy klik op die oorspronklike enetjie, right click op hom en sê jy change type. Dan pop hierdie een dingetjie op, dan sê jy dit moet 'n negative part wees. Jy sê okay, en dan is dit nou 'n negative part. Wat jy dan moet doen is jy moet hom nog split. So hy kan nie net so print nie, anders gaan jy obviously nie uitmekaar uitkom nie. So wat jy dan doen, klik op hom en jy gaan hom bietjie 'n split insit en dit gaan natuurlik dan nou jy moet hom opbring en dan die groen enetjie ook, laat hy daar in die helfte ingaan en natuurlik sit jy jou connectortjies by. So ons sit nou maar net 'n connectortjie daar by en 'n connectortjie daar, daar en daar. Dis maar net 'n voorbeeld. Julle kan dit baie netjieser doen as wat ek dit nou doen. En dan perform jy die cut. Wat jy dan doen is jy verander die rotation, laat daai dele bo is. Jy arrange hulle. Arrange en jy slice jou plate. En dis dit, daar kan julle nou sien, hy het 'n mooi mold vir julle gemaak wat julle kan voor die helfte, agter die helfte en julle kan, laat ek net hierso 'n bietjie toemaak dat julle beter kan sien. So ja, daar so het jy dan jou mold wat aan mekaar gaan en natuurlik jou onderkant waar jy jou silicone of whatever ook al jy wil laat insit, daarin laat ingaan. En dis dit, Bob's jou uncle, so maklik soos daai. Dankie julle.